Net nou die dag kom my dogtertjie na my toe en sy is nou nie meer 'n dogtertjie wat in laerskool is, sy is nou al 'n tiener in die hoërskool. En sy sê: "Pa, het jy gesien jy word gryser? Jy kry meer grys hare." Ja, natuurlik, toe ek nou die geleentheid gehad het om weer myself in die spieël te bekom, bekyk, toe kyk ek of ek gryser word en ek bel, dit lyk my dit is die waarheid. En dit word gekonfronteer dat ek ouer word en ek beskou myself nog nie so oud nie en ek wil nog nie op baie kategorie wees van ouer wees nie. Maar moenie jy nie probeer om te kyk of ek meer grys haar het soos wat jy nou al my gevolg op hierdie video's nie. Maar net in dieselfde asem 'n rukkie terug het 'n dogtertjie wat my die eerste keer sien wat ek aangery het vir kleuterskool vir my gesê: "Hi Lana. Lana se oupa." En dit het my geslaan want ek is nog nie in daai kategorie van oupa wees nie. Maar so tong in die kies het gebeur dit dieselfde met my vrou hierdie week ook by dieselfde kleuterskool. Sien 'n seentjie haar nou in die week vir die eerste keer en sê vir haar: "Juffrou, jy lyk net soos my ouma." Nou of jy dit wil weet of nie, ons almal word ouer. Ons almal is op hierdie pad van ouer word. Maar as jy 'n paar grys hare het, dan laat dit my dink aan hierdie gesegde wat sê: "Jou gesegde sê dat wysheid kom met grysheid." En ons almal wil so graag mature wees wanneer ons ouer word. Net so daai lekker stuk steak wat jy bietjie wegperr om te verouder sodat hy lekker kan wees op die kole. Wil ons lekker mense wees as ons ouer word? Wil ons mature wees wanneer ons die lewe hanteer, veral as mense ouer word? Maar die ding is, hoe lyk ek en jy? Hoe is ons pad van wysheid? Want baie keer kom wysheid in die ding van besluite wat ons neem, die pad wat ons volg. Dinge wat in ons lewens gebeur vorm en maak ons die mense wat ons is. Maar ons wil so graag nice mense wees soos wat ons ouer word. Maar ons wil so graag die wysheid ook hê soos waarvan die Bybel praat en wat verlang word van ons sodat ons regtig wys kan wees. En dit laat my dink, jy weet, wanneer mens dink aan wysheid, dan dink 'n mens aan die stories. Jy weet, in die kinderstories was dit altyd die ou uil daar op die tak met die brille wat die wyse woorde het en hy so stok dat as jy hom omtik, hy val net mos dood van die tak af. Dan dink jy ook aan die ander stories van wanneer in die stories jy wysheid wil bekom, dan moet jy hierdie moeilike pad opstap in 'n berg om by daai ou man met die lang wit baard in die grot te gaan ontmoet om sy wyshede te hoor. En baie keer dink ons dis wat wysheid is. Wat wysheid kom met die grysheid en dis waarvan die Bybel ook praat. Maar ek het ook al gesien dat jonger mense meer wys optree en mature is as wat selfs ouer mense met grys hare is. So die vraag is: wanneer is ek wys? Wat is wysheid? Nou kom ons kyk gou wat sê die Bybel oor rondom wysheid. Spreuke 16 vers 31 sê die volgende: "Grys hare is soos 'n pragtige kroon. 'N Mens kry dit by persone wat reg lewe." Grys hare is soos 'n kroon. 'N Mens kry dit by persone wat reg lewe. Nou is die vraag: wat is dit om reg te lewe? En ek dink toe daaraan, is dit om 'n klomp morele stel reëls te volg en streng daarby te hou wat die Bybel beskou as reg lewe? Maar dit sien 'n mens ook by enige iemand, selfs mense wat nie God dien nie, wat 'n stel morele reëls sê waarvolgens hulle leef en hulle lyk na fantastiese mense en is fantastiese mense. Maar leef hulle reg? Is hulle op die pad waarvolgens die Bybel ons wil rig om te wees? Die ander ding is wysheid om die hoogste sport in jou afdeling, in jou te bereik
in jou akademie, jou sport, jou stokperkie, jou familie. Is dit wysheid? Of is wysheid om die regte sê goed op die regte tyd te hê? Want dit is wat ons baie keer dink om flinkskerp dinge te sê. En dit lyk asof jy alles weet. Is dit wysheid? Maar as jy mens 'n bietjie dieper dink oor wysheid, is dit nie net 'n samevlas van 'n paar dingetjies wat ons ervaar hier in die wêreld en in 'n omgewing waar ons onsself bevind nie. Is dit nie net die ondervinding wat ek en jy opdoen op die pad wat ons stap nie? Is dit nie net die regte sê goed wat ons altyd het op die regte tye nie? Maar as jy mense 'n bietjie dieper dink oor wysheid en wat dit werklik waar in ons lewens is, is dit soveel meer van waarde wat in my lewe moet toegevoeg word van jongs af, sodat dit net beter en meer kan wees in my lewe. En wat is dit? En dit is wysheid. Om wys te leef is om 'n groter rustigheid te omarm wat aansteeklik is. So dit is om al van vroeg af al die regte dinge na te jaag. Maar wat is dit wat ek moet najaag? Want baie mense jaag soveel dinge in die lewe na en is so besig om dinge na te jaag dat hulle self moeg maak en nog steeds nie wysheid het nie. Nog steeds nie die rustigheid het nie. So wat is dit? En die eenvoudige antwoord is, ons moet God se vrede najaag. Dit is wat alles omvat. Dit is waar die wysheid ingelê is. Is wanneer ek en jy ten spyte van alles God se vrede in my lewe kan ervaar. En dit kan van vroeg van ouderdom af ervaar en beleef word. En jy kan nou reeds dan wys wees as wat jy al klomp grys hare het en nog steeds nie God se vrede ervaar nie. Hoor wat sê Jesus by die laaste gesprek wat hy gehad het met sy disippels net voor hy gekruisig is. En dit lees ek vir jou in Johannes 14 vers 27. Hy sê, ek laat vir julle vrede na. My vrede deel ek met julle. Ek gee nie soos die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld of beangs word nie. Wat jy sien, die vrede wat God gee, is nie die vrede van die wêreld nie. Want in hierdie wêreld waar ek en jy onsself bevind, sal ons nooit vrede ervaar nie. In hierdie soeke na rustigheid en vervulling sal ons dit nooit ontdek as ons dit in Jesus Christus het nie. Want Jesus Christus is die vrede. Hy is die omvattende, alomgeende pakkie wat ek en jy ooit sal kan ontvang rondom hierdie aspek. So as ons van vroeg af leer om in sy vrede te wees, sal my jare vol van wysheid wees. En ek sal weet hoe om te leef in hierdie gebroke wêreld. Want dit is juis in hierdie gebroke wêreld, juis in hierdie tyd waarin ons leef, dat ons soveel vrede moet ervaar. Want daar is soveel onvrede in hierdie wêreld. Daar is soveel dinge wat vrede in my lewe steel elke dag. En as ek nie gefokus is op die vrede nie, op die een wat vrede is nie, sal ek nooit vrede hê in my lewe nie. Sal ek nooit die wysheid van God in my lewe kan ervaar nie. Want in die wysheid van God is alleenlik in hom te kry. En om in hom te kry, moet ek in die vrede, in die rustigheid van sy almag, van sy alwetendheid, van wie hy is, moet ek myself berus. Moet ek myself in laat lê. Ek wil jou aanmoedig vandag. Dalk het jy grys hare, dalk het jy nie grys hare nie.
om hierdie een ding te soek, en dit is die vrede van God. Want in dit sal jy die wysheid van die lewe ervaar, en sal jy die pad vind waarna toe God jou begelei. Sal jy die rustigheid van die lewe in hierdie gebroke wêreld van wat alles by mekaar is, ervaar en beleef. En jy sal hierdie mens wees wat aansteeklik is, wat sal dit aansteeklik wees? Die vrede van God wat by jou is. En dit is waarna toe mense in hierdie wêreld na smag. En as ek en jy dit kan kry, as ek en jy dit kan hê van vroeg af en leer om dit te vergroot in ons lewens, leer dat dit ons lewens vervul, die vrede van God, dat Jesus Christus alles in ons lewe is, sal ek en jy 'n wyse mens wees. Sal hierdie kroon van grys hare die teken wees van dat ek op die regte pad is, soos wat Spreuke sê, want die regte pad is soos om in Christus te wees. So kom ek bid vir jou vandag, vir die vrede van God in jou lewe. Here, ek bid vandag, dat ek en elkeen wat na hierdie video kyk, die vrede van God, die vrede wat Jesus nagelaat het, soos wat hy vir die disippels gesê het, in ons lewens sal ervaar. Laat ons dit sal ontdek, dalk het ons al klop grys hare en het nog nooit die vrede van God, die vrede van Christus in ons lewens toegelaat en ervaar nie. Laat ons leer ons om die vrede van Christus te ervaar en in ons lewens te hê. Mag ons op hierdie pad van wysheid die vrede en insig van God in ons lewens kry en beleef. Is my gebed vir elkeen vandag in Jesus naam. Amen.